Uiteraard van die saak sal Adri nie vanaand se nuusbulletin. Môre, môre span. Hoop nie ek het enigiets belangriks gemis nie. Dan sê Johan, flat white, geen suiker. Dan sê en waarheen het al die lepels verdwyn? Goed, voor ek by vanaand se hoofstorie kom, wil ek net sê ons is almal nog in skok na Adri se man se tragiese dood. En dit is te verstaande. Maar ons het nog steeds 'n job om te doen. Ek het nie eens geweet dat man was ou Springbok nie. En na gisteraand weet almal wie David Joubert is. Het julle die ratings gesien, die socials? Dude. Ons kollega het haar man verloor. Presies. So almal gaan vanaand intune om die nuus te kyk. En dit is hoekom ons moet fokus. Terse, jy is op vanaand. Is jy seker? Karl is reg oor een ding. Almal gaan vanaand vasgenaal sit. Hulle gaan meer wil weet oor David se dood. Ons kykers het klaar footage van die ongelukstoneel gesien. Engelse kanaal het ons voorgespring. En daarom doen ons 'n huldeblyk. Wie en wat David was, sy pad van Maties rugbykaptein tot by Springbok-speler. Ek soek geen sensasie nie. Uit respek vir Adri. En dis hoofnuus. Dis wat ons kykers wil sien. Ek miskien 'n insetsel bymekaar sit oor hoe die droogte die Oosrand affekteer. Die townships nou al vir 3 weke sonder water. Dis lekker depressing. Daar is 'n plaaslike NGO wat geld insamel vir watertanks en die vrou wat dit run, sy lyk soos 'n gewone kerkbazaar tannie, maar is nogal 'n tawwe koekie. Goed. Kyk of jy jou onderhoud kan reël en doen dit spoedig. Ons het 'n paar besige dae wat voor lê. Ons gaan nou net met piep. Elke derde woord begin met 'n F. Klink soos my eksvrou. Dinge gaan mal op die socials. Die land huil saam met Adri. Sien, dis hoekom dit hoofnuus is.